Hallo allemaal, baie welkom ook bij ons Bijbelstudie van de Gereformeerde Kerk Middelburg in Kaap. Mag elk een van jullie hier in die Bijbelstudie nader aan Here groei en mag ons ook in ons liefde voor elkaar ook nader aan elkaar groei, soos ons ook uit die gedeelte in de Bijbel dit sien. Ons gaan vandaag kijken naar Kolossense 3 vanaf vers 1 tot en met vers 17 en dan gaan ons gaan eerste gedeelte lees en dan ga ek je vragen behandel wat elkeen ook vir ons gestuur het. Kom ons begin met ons Bijbelstudie en dan bid ek vir ons saam. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons as gemeente op hierdie manier ook u kan dien en meer van u kan leer. Ons weet dat het een snaakse tyd in die geskiedenis is. Een snaakse tyd ook in ons gemeentese geskiedenis. Een van die tye waar ons die minste in ons 160 jaar se bestaan by mekaar gekom het. En toch is het een van die tye wat ons sien hoe u krachtig in ons harte werk, deur u Heilige Gees. Hoe u ons lei om vir mense buiten ons gemeente te sorg, maar ook vir mense binnen in ons gemeente, hoe u ons lei om mekaar te bel, vir mekaar om te gee, om preke te bespreek, om Bybelstudies te bespreek. Here, u sien ons so in hierdie tyd, deurdat ons groei in ons geloof, en ons kan dit by hoeveel van ons gemeentelede sien. En daarom wil ons u vra om hierdie middel wat ons vandag gaan gebruik, hierdie Bybelstudie ook te gebruik, sodat ons in ons verhouding met u kan groei. Bid en bewaar ons en lei ons nou deur u Heilige Gees. Ons bid dit om Jesus se naam. Amen. Jullie gaan vol saam lees uit Kolossense 3 vanaf vers 1 tot en met vers 17. Kom ons lees saam. Aangezien jullie saam met Christus uit die dood opgewek is, moet jullie streven naar die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die rechterhand van God sit. Rig jullie gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want jullie het gelewe en jullie lewe is saam met Christus verborgen in God. Wanneer Christus, wat jullie leven is, bij zijn wederkomst verschijnt, zal jullie ook samen met hom verschijnen. Eén in zijn heerlijkheid deel. Het is eigenlijk wonderlijk voor mij, die eerste vier versen, al is dat baie praktische raad wat Paulus in die eerste vier versen van ons gee, maar het voelt voor mij soos die grondslag van die rest van die gedeelte. Die rest van die gedeelte gaan oor ons nieuwe leven wat ons in onszelf het, maar ook die nieuwe leven wat ons als kerk het. En hierdie voel vir my soos die grondslag daarvan dat ons een nieuwe leven in Christus het en ons met ons gedagtes rig op die dinge wat daar bo is. Kom ons kyk na die res van die gedeelte. Daarom moet julle julle aardse dinge doodmaak, of die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle leven is. Onseerlikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderij is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor een mens wat aan hom ongehoorsaam is. Vroeger het julle ook aan hierdie dinge meegedoen, toe julle nog daarin gelewe het, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. En leef nou die lewe van die nieuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy skepper en tot die volle kennis van God. Hier is het nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaafd, slaaf of vry nie. Hier is Christus, alles, een in almal. Julle is die uitverkore volk van God, wat hy baie lief het. Daarom moet julle mee lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle ook mekaar vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Hierdie versie wil ek nogal vandag uitlig en besonder vir my, of beteken vir my iets
en bijzonder vandaag, omdat ons als gemeente nie so seer by mekaar kan kom nie, maar die liefde wat ons saam bind, is die liefde van Christus, en is 'n band wat nie kan gesluit word, al mag ons nie by mekaar kom nie. Kom ons lees verder, en die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere sing tot eer van God sing. Wat julle ook al sê en doen dit alles in die naam van die Here en dank God die Vader deur hom. 'n Versie wat vir my ook nou sommer net uitgestaan het, is hierdie leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Dis 'n wonderlike vers, nê? Vir wonderlike gedeelte dat die Here vir sy kerk sê, onthou hy skryf aan die kerk, Paulus skryf aan die kerk en die Here het natuurlik Paulus geïnspireer deur die Heilige Gees om dit vir die kerk te skryf en dit geld ook vir ons as kerk vandag. Hy sê leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Dit is nogal wonderlik dat ek nie net mense leer en onderrig nie, maar hoeveel mense my ook leer en onderrig, selfs kinders wat 'n mens deur jou bediening leer en onderrig. Ok, kom ons kyk na die vraag wat ons gehad het. Daar is 'n paar vraag. Ek gaan dit so vers vir vers met ons behandel. Vraag oor vers 1 en 2. Vers 1 en 2 sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streef na die ding daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is en nie op die dinge wat op die aarde is. En die eerste vraag is, hoe beteel ek my sondige drifte as dit nie met reëls is nie? Onthou wat Paulus in die vorige gedeelte gesê het, en hierdie woordjie aangesien, moet al klaar vir ons 'n leidraad gee dat Paulus praat nou van dinge wat hy voorheen gesê het. Onthou, hy het gesê in vers 23, maar dit het geen waarde vir die beteling van die sondige drifte nie. So hy het al hierdie reëls genoem, hierdie gemeente het hoeveel reëls gehad wat mense gesê het, hulle moet nog steeds nakom. Reëls soos, jy mag nie aan sekere goed vat nie, jy mag nie jou mond ontsekere, jy moet sekere goed eet, en ander goeders mag jy nie eet nie. En Paulus kom nou by die punt, maar hoe kan jy hierdie sondige drifte, hierdie sondige begeertes wat jy het, hoe kan ek dit beteel? En dan, dis kom hy sê, aangesien jy saam met Christus uit die dood opgewek het, is. So, uit my eie uit, kan ek dit nie doen nie. Ek kan nie God kies nie. Ek kan nie uit my eie uit vir hom wil leef nie. Hierdie ding van, ons hoor baie keer mense sê, maar ons het 'n vrye wil. Jy het nie 'n vrye wil nie. Voordat God nie vir jou 'n vrye wil gee nie, het jy nie 'n vrye wil nie. Al wil wat die sondige mens het, is om teen God te kies. Dis al wil. Jy wil net jouself dien. Maar nou kom die Here, deur die Heilige Gees, en hy maak ons weer gebore. En hy plant nou eintlik 'n vrye wil weer in ons. Want nou het ons die begeerte om hom te dien. Maar ons het nog steeds die keuse of ons hom nie wil dien. En dis die stryd wat in die gelowige elke dag in die gang is. Ons wil die Here dien, maar ons het tog steeds hierdie begeerte om hom nie te dien nie. So, hy sê, aangesien jy saam met Christus uit die doodheid opgewek, so ons is saam met hom opgewek, ons is nuut gemaak, sodat ons nou vir hom wil leef. En dis hoe ons sondige drange kan beteel. Soos die woorde wat Paulus in vorige vers gebruik. So hoe stry jy teen jou sondes? Deurdat Christus vir jou uit die doodheid opgestaan het. Hy het jou nuut gemaak en nou kan jy dit doen. En hoe doen jy dit? Deur jou gedagtes te rig op die dinge wat daar bo is, om die heeltyd vir die Here te leef en daarop te fokus en natuurlik ook te leef deur die Heilige Gees. So aangesien is baie belangrik hier woordjie aangesien in die eerste vers en dit verwys na die dinge wat vooraf gaan
En hoe doen ons dit? Deurdat Christus vir ons sondes gesterf, hy het ons opgewek en nou streef jy na die dinge daarbo. Die tweede vraag is, strewe na die dinge daarbo waar Christus is, beteken dit ons lewens moet deur die Heilige Gees gelei word. Is dit wat hierdie gedeelte beteken, strewe na die dinge wat daarbo is? Natuurlik. Dit is die leiding van die Heilige Gees. Net deur die krag van die Heilige Gees kan jy strewe na die dinge wat daarbo is. Kan nie in die Here glo sonder die krag van die Heilige Gees nie. Maar hierdie gedeelte laat my, of hierdie deeltjie, laat my ook dink aan Romeine 12 vers 1. Kyk 'n bietjie wat staan in Romeine 12 vers 1 tot 2 eintlik. Wat se staan? En nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self, weer eens gee julle self as heilige lewende offers wat vir God aanneemlik is. Kyk, so die Here het in Kolossense 3 sê hy eers Christus het jou nuut gemaak. Nou gee jouself as offer. Dis dieselfde wat Paulus sê in hierdie eerste gedeelte, rig jou gedagtes op die Here daarbo of op die dinge wat daarbo is. Dit is die wesentlike van die godsdienst wat jy beoefen, om jouself te gee. Dit is waaroor Christendom gaan. Jy moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur wat te doen. Deur julle denke te vernuwe. So weer eens dê, wie verander ons? Nie jyself nie, maar laat God jou verander. Deur julle denke te vernuwe. En hoe doen hy dit? Hoe doen God dit? Hoe verander hy ons? Eerste ding, deur die werking van die Heilige Gees. Deurdat hy in jou hart werk deur die Heilige Gees en hy maak jou nuut, maar nooit sonder die Here se woord nie. So letterlik moet ons gaan sit elke dag en ons moet die Here se woord lees. En ons moet gehoor deur die Heilige Gees, maar wat verwag die Here van my? En dan moet ek dit gaan doen. En stelselmatig so word jy verander deur die Here se woord. Maar jou gedagtes moet die heeltyd ingestel wees op dit wat die Here wil hê. Hierdie van Romeine 12, gee julle self as lewende en heilige offers om dit wat die Here wil hê te doen en nie dit wat ek wil hê te doen nie. So hoe verander ek? Deur die Heilige Gees natuurlik, maar ons moet ook ons kan doen. Ek het hierdie week met die katkesante interessante voorbeeld was in hulle katkesase boekies wat ek nogal van hou. En dit is dat hulle die Heilige Gees se werking beskryf met asemhaling. Suurstof kry jy byvoorbeeld verniet, nê? Nee, dit is soos die Heilige Gees, hy werk in jou hart verniet, dis net uit genade. Maar as jy suurstof inasem en jou asem ophou en niks daarmee doen nie, nie dit weer uit asem en weer in asem nie, so jy ontvang hierdie suurstof, maar jy haal nie die hele tyd asem, dan help het jou niks, dan gaan jy doodgaan, en so is die werking van die Heilige Gees ook. Die Heilige Gees werk in jou hart, maar as jy dit nie gebruik en daardeur leef nie, dan help het jou niks, dan kan het jou nie verander nie. Dis hoekom ons baie keer by mense sien dat hulle sê hulle is Christene, maar hulle lewens weerspeel dit nie, want hulle gebruik nie hierdie krag nie, hulle gebruik nie die krag van die Heilige Gees. Kyk, so ons moet ook deur die krag van die Heilige Gees wat ons leef. Dan vers 3, vers 3, die vraag by vers 3 is, wat beteken verborge in vers 3? Nou vers 3 sê, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. So wonderlike vers, verborge. Die woordjie beteken dat dit weggesteek is. Ons lewe is weggesteek. Eintlik iets soos veilig bewaar, ons is in 'n kokon. Nou, dit sê, prakties sê Paulus hierdeur, dat jou lewe is veilig by God, is bewaar by God, saam met Christus verborge. Hoekom saam met Christus? Want net deur Christus word jy gered, nie weer enig iemand anderste nie. So saam met Christus, omdat jy deel het aan dit wat Christus gedoen het, is jy veilig by God die Vader, is jy in 'n kokon by hom. En wat is veilig? Jou lewe. En nou gaan dit nie, onthou nou Paulus praat van die begin af, praat hy oor
oor 'n ander ingesteldheid as net die aardse dinge, net die dinge wat jy kan sien hier. Dit gaan vir hom oor die hemelse perspektief. En as jou lewe verborge is in God, dan beteken dit dat jou ewige lewe, wat nou reeds begin het, onthou 'n gelowige lewe van nou af tot in ewigheid. Die dood is net 'n oorgang na die ewige lewe, soos 'n deur waardeur jy stap. So my lewe is verborge saam met Christus in God die Vader. Want God die Vader hou ons in sy hand. Hy is die een wat oor alles regeer. Hy is die een wat vir ons voorsien en ons lewe is ook veilig by hom. So ons het verseker die ewige lewe. Dis wat dit beteken as Paulus sê, maar ons het ons lewe is verborge in God. Vers 4, die vraag wat ons by vers 4 het, vra, wat beteken het wanneer daar staan wat julle lewe is? So in vers 4 staan daar, wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. So Christus wat julle lewe is. Nou, dit beteken dat deur die wedergeboorte het ons 'n nuwe doel in die lewe. Omdat jy nuut gebore is, omdat jy nou in God glo deur die werking van die Heilige Gees, het jy 'n nuwe doel. En wat is daardie doel? Dit is om vir Christus te lewe. Dis hoekom Paulus sê, om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. Want my lewe gaan nou oor Christus. Dit gaan nie meer om rykdom te kry of oor net my kinders of net my vrou of net dit of net dat nie, of net myself nie. Dit gaan nou oor Christus. En ek wil my vrou goed behandel omdat ek lief is vir Christus en ek wil vir my kinders sorg en vir hulle die liefde van Christus wys omdat hy my eerste lief gehad het. Dit is waaroor my lewe nou gaan. So wanneer Paulus hier sal sê, want jy het gesterwe, die lewe gaan nie meer net oor hierdie aardse perspektief nie, maar dit gaan nou oor die Here en om vir hom te lewe. Dan sê hy eintlik wat in Genesis 1-3 vir ons verduidelik word, dat ons herskep is nou weer tot die beeld van God, om vir hom te lewe, sy beeld uit te straal, en nie net vir onsself nie. Iets dat so terloops het nou niks met die Bybelstudie te doen, en ek sê, hierdie week vir jy nie, ek het so gedink oor die term beeld van God, en dink het hoe almagtig moet God wees, as ons beeld is van God, elke mens is beeld van God, en jy dink aan al die verskillende gawes wat mense het, en dat die Here ons geskep het om sy beeld, sy wese uit te straal. Dink jy hoe almagtig moet hy wees, as jy dink aan al die verskillende gawes met mense ook. Dis wonderlik om daaraan ook te dink. Die volgende vraag van ons kyk, gaan oor vers 5. Vers 5 sê, daarom moet jy die aardse dinge doodmaak. En doodmaak is baie sterk woord, wat hierdie persoon ook gesê het, om te sê, maar ons moet dit doodmaak, ons moet dit uitroei eintlik. Die vraag word gevra, is afgoderij ook, of as, is afgoderij ook om jou hoop en geluk op aardse dinge te vestig in plaas van op God? So, dit is die eerste vraag, is afgoderij net dit wat in die katechismus en dit wat in die Bybel in die eerste gebod in Exodus verduidelik word, of is dit ook om jou geluk in aardse dinge te sit in plaas van op God? Afgoderij gaan daaroor dat jy iets anderste bo die Here stel. So enige iets wat jy bo die Here stel, is afgoderij. Dit kan aardse dinge wees, dit kan jou verhouding met mense wees, enige iets. So, ons allemaal is skuldig aan die oortreding van die eerste gebod. Dis waar oor afgedrig gaan. So ja, dit is so, dat as jy jou hoop en jou geluk op iets anders te sit as die Here, dan is dit afgedrig en ons allemaal is skuldig daaraan. Let 'n bietjie op die woorde van vers 5. Dit is toch al vir my belangrik dat ons daarop let, want daar is soveel verskillende teologieë wat
wat nie op hierdie woorde let nie, en dit is so belangrik. Daar staan vers 5, ek dink die ou vertaling maak het 'n bietjie duideliker, ja. In vers 5 staan daar, maak toe dan die lede wat op die aarde is, namelijk hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes, gierigheid en afgodediens. Nou die lede waarvan Paulus hier praat, hy sê dat sonde is deel van jou ledemate eintlik. As jy dink aan jou gewrig, dat hierso spiere wat deel is van hierdie ledemate, en hierdie woordjie wat Paulus gebruik is iets soos hierdie verbinding tussen jou wat jou gewrig tussen jou hand en jou arm is. Dit is deel van jou. Dit kan nie geskei word nie. As dit geskei word, dan is daar probleme. En dit is wat hy sê, die sonde is so deel van ons, dat ons nie God kan kies nie, omdat dit so deel van ons is, tensy die Here ons niet maak, tensy ons niet gebore is. Ek het nou gesê dat daar verskillende teologieë is, wat hierdie nie mooi verstaan nie. Baie mense het nog steeds die idee dat die mens sonder die Here het iets goeds in hom. Maar Paulus sê dit is uitgesluit, want sonde is deel van julle ledemate. Jy kan dit nie uit jou uitskuif nie. En as jy tot bekering kom, is dit nie 'n teken dat jy nou net niks of niks sleg gaan doen en alles gaan goed doen nie. Nee, dit is nog steeds deel van jou ledemate. Maar dan sê hy, maak dit dood. Roei dit uit, stikkie vir stikkie. Maak seker dat jy stikkie vir stikkie hierdie dooie spiere in jou, hierdie dooie ledemate afsny, en dat jy 'n godvrugtige nuwe lewe lei. So dit is belangrik dat ons nie net fokus op hierdie afgoderry nie, natuurlik se afgoderry ook om alles bo die Here te stel, maar elke sonde wat so deel is van ons lewe en ons moet dit doodmaak, ons moet dit afsterf. Volgende vraag gaan oor vers 8 en 9. Die vraag oor vers 8 en 9 is, 'n tweede groep, hier is 'n tweede groep sondes wat Paulus noem, so hy het in die eerste plek het hy onsedelikheid, onreinheid, weles, slegte begeertes, al daai goed genoem, gaan dit, dan sê die vraag, dis 'n tweede stel sondes wat genoem word, is dit vooral hierdie sondes wat die eenheid en die onderlinge liefde tussen gelowiges versteur. Ja, hierdie sondes gaan oor die kerk. Hy sê, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moenie vir mekaar lieg nie. Julle moet met die ou sondige mens en die gewoontes breek. Eintlik as 'n mens mooi daarna kyk, dan gaan vers 5 gaan veral oor jou liefde vir God, nee, jou verhouding met die Here, dat jou onsedelikheid, onreinheid, welle, slegte begeertes, gierigheid, wat afgoderry is, dat jy dit dat jy dit afskei, en dan gaan hierdie oor jou verhouding met mense ook, dat jy jou naaste moet lief hê ook soos jouself. So, natuurlik gaan hierdie dan oor die kerk, en dan veral hierdie tweede gedeelte in hierdie gedeelte vers 12 tot 17 wat ook oor die liefde vir jou naaste gaan en veral die liefde wat die Here tussen ons as gemeente saambind. So ja, hierdie liefde waarvan hy of hierdie sonde waarvan hy nou praat gaan oor die verhouding met die kerk. Dan is die volgende vraag van vers 11. Hierso in vers 11 staan al, hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny, andertalig, onbeskaafd, slaaf of vry nie, hier is Christus alles en in almal. Dit is eintlik so wonderlik, nee, dat Christus alles is en in almal. En maak jy saak of jy Griek of Jood, bruin of wit, of wat kleur of kultuur ook al is nie, dat as jy in Christus glo, dan is hy alles wat jy wil hê. Dan is hy jou verlosser. So, die vraag gaan hier oor die ou vertaling. In die ou vertaling staan, waar daar Griek of Jood, besnedene, onbesnedene, bebaar, en dan hoop ek spreek het reg uit, skitsch.
wat is hierdie woordjie sketch? Nou, die woordjie wat hier vertaal word, dalk het iets oor die vertaling in die eerste plek. Die vertaling van die 33 vertaling, onthou die doel van die vertaling was om een directe vertaling te gee, om die Bybel direct uit die grondtekste te vertaal en so naas moontlik aan die grondtekste te bly. Die nieuwe vertaling was meer een vrye vertaling om by die betekenis daar van uit te kom en te sê, maar wat of hoe kan ons dit vertaal sodat die hedendaagse mens dit ook kan verstaan. Nou die woord, die Griekse woord wat hier vertaal word, is die woord skifes. En hierdie woord dui op iemand wat van 'n plek afkom. Die plek se naam was Kithaia, en die plek was naby aan die Swart See gewees, net noord van die Swart See, en die Romeine het hierdie plek, hierdie stad gesien as die mense wat daar vanaf kom is barbare, hulle is mense wat nie beskaafd is nie. So hierdie skiethuis of skietsch wat vertaal word, kan ook dan vertaal word met iemand wat soos barbaar is, want dit is hoe die mense hierdie mense gesien het. So dit is die woordjie wat dan met onbeskaafd vertaal word. Ek hoop dit maak 'n bietjie sin, so dit is nie 'n verkeerde vertaling nie. Dit is juist daaroor dat die mense weet nie wat hierdie woord beteken nie. En as ons 'n bietjie gaan kyk, dan sien ons maar dit dui op iemand, 'n persoon wat van hierdie plek afkom, naby die Swart See, noord van die Swart See, en die Romeine het hierdie mense gesien as onbeskaafde mense of ongeletterde mense. Mense wat niks van die samelewing af weet nie. En dit is hoekom hulle dan hierdie woord vertaal het met onbeskaafd. Dan vraag vers 12 uit, daar staan vers 12, julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Soveel, so groot troos nie, die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Nou die vraag is, verwys Paulus na al die gelowiges as hy in Kolossense 3 vers 12 praat en sê julle is die uitverkore volk van God. Onthou, hy praat spesifiek hier met die gemeente in Kolosse. So hy sê, julle is die uitverkore volk van God. So as hy aan hierdie gemeente skryf, dan sê hy, maar julle is die uitverkore volk van God. Maar natuurlik onthou ons dat Paulus is geïnspireerd deur God, deur die Heilige Gees, om hierdie brief te skryf. So dit is nie net aan hierdie gemeente nie, maar ook aan ons. Dit beteken dat ons kerk, die ware kerk, is ook die uitverkore volk van God. En as ek nou praat van ons kerk, dan sê ek nie net die gereformeerde kerk sê ware kerkie. Daar is ander kerke wat ook ware kerk kan wees, maar dit gaan oor die ware kerk binne die kerk. Nee, daar is selfs mense in ons kerk wat nie deel is van die ware kerk nie, omdat hulle nog nie tot geloof volledig gekom het nie. En in die kerk is die ware kerk, en dis waarvan Paulus hier praat, die uitverkore volk van God, is die ware gelowiges, die wat in God glo. So ja, dit is die uitverkore gelowige, of die ware gelowiges. Dan, ja, iets wat net vir my wonderlik was, van hierdie vers is, julle is uitverkies, julle is die uitverkore volk van God, en dan wat hy baie lief het, onthou hy praat van God die Vader. Ons het toch al in die katechisasie les, hierdie week, julle kinders sal onthou, het ons ook gepraat van God die Vader, en baie mense wat dink, maar hy is hierdie persoon wat in die hemel is, en hy is net streng, en net onregverdig, en net hierdie wraak, maar Jesus staan, hy is die een wat ons baie lief het. Laat jou spesiaal voel, nee, in so 'n tyd waarin ons ook nou leef, 'n tyd waar jy partykeer alleen kan wees, om te weet, maar God het jou baie lief. Hoe weet ek is uitverkies? As ek in hom glo, en ek wil ook vir hom leef, is al. As jy in Christus glo en jy wil vir hom leef, dan weet jy, jy is een van die Here se uitverkore kinders. Ok, dan die volgende vraag, gaan oor vers 13. Vers 13 sê, wees geduldig met mekaar, so hy gee Paulus ook vir ons 'n nuwe reël. En as ons praat van 'n nuwe reël, dan
dan is het nie wettiese reëls wat hy gee nie, maar dit is liefde. Dit is wat Jesus gesê het, jy moet God bo alles lief en jou naaste lief is as jouself. So die vraag is, dit gaan nie oor liefde en vergewe mekaar, maar die vraag is, hoe gemaak as 'n gelowige nie jou wil vergewe of jou verskoning wil aanvaar nie? Weet julle, ons het dit baie al gekry, dat ons vergewe mense dalk, maar hulle wil nie hierdie vergifnis aanvaar nie. En dan sê die Here hier, Heer Paulus, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Ja, hoe gemaak as iemand anders te my nie wil vergewe nie? Ek het al vir hom gesê, ek is jammer en ek het dit bedoel, maar hy het nog steeds hierdie wrok in sy hart. Ek dink, dit is natuurlijk een baie moeilike vraag wat baie bagasie saam met dit het. So in jou omstandighede gaan dit 10-10 en baie anders te wees. So ons moet gaan sit en dink en vraag, maar wat is jou omstandighede? Hoekom vraag jy hierdie vraag? Maar ek dink die belangrike daarachter en hoe ek dit 10-10 sal antwoord is, jy kan nie die persoon, die ou of vrou forceer om jou te vergewe. Jy kan net vir hulle bid. So ek dink dit is die belangrike, gee dit oor aan die Here. Maar jy moet jou kant skoon hou. En ek dink ons kan makkelijk dan ook wrok in ons kry, omdat hulle ons nie wil vergewe. So dit moet ons ook pas op voor, nee, dat ons die persoon vergewe, omdat hy my nie vergewe het. En ek moet vir hom 'n voorbeeld stel. Romeine 12 weer eens gee dalk vir ons 'n goeie antwoord hierop. As Paulus sê, moenie self raak neem my geliefdes, maar laat het oor aan die oordeel van God. Nou hierdie gaan natuurlijk aan die ander kant, nee, die persoon wat vir jou kwaad is, maar dit geld ook vir jou wat reeds vergifnis gevra het, maar die persoon wil jy nie vergewe nie, laat het oor aan die oordeel van God. En dis jou gemoedsrus. Want die Here sal vergeld, sê in vers 19. En hy sê dan in vers 21 hierdie belangrike woorde, maar moenie julle deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. So hierdie goeie, dit is waarop jy moet fokus, om die hele tyd die liefde van Christus vir hierdie persoon uit te leef, al wil hy jou nie vergewe nie, al weet jy, hy wil nie met jou praat, maar probeer ten minste van jou kant af vir hom die liefde van Christus wys en bid vir hom. Bid vir hierdie persoon. Natuurlik in die kerk het die Here vir ons 'n manier gegee om hierdie goed te hanteer. En dis Matteus 18. So as hierdie persoon, en dit is hoekom dit so belangrik is, die plaaslike kerk, en dat ons nie soos dit nou aangaan in elke verskillende kerkie moet wees nie. Maar dat ons by 'n plaaslike kerk moet wees wat ook tug kan toepas. Want tug is juist hierdie middel wat die Here vir ons gegee het om gelowig is wat van mekaar verskil weer by mekaar te bring, dat ons 'n liefde met mekaar kan saamleef. So gaan lees gerus Matteus 18, maar ek dink die kern daarvan is, bid vir hierdie persoon, gee dit oor aan die Here en wees jy tot voorbeeld vir hierdie persoon. Dan die volgende vraag gaan oor vers 15. Vers 15 staan daar, en die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe, wees altyd dankbaar. Die vraag is, wat is die vrede wat Christus gee? Nou, dis 'n vraag wat ek sommer gevra het, dit is 'n baie eenvoudige vraag, maar die vrede wat vir Christus gee, is natuurlik sy dood, en, of deur sy dood, en deur sy opstanding, dat hy vir ons vrede gee, dat ons vir ons sondes verlos is. Nou as Christus hierdie vrede vir ons gee, ons is van ons sondes verlos, nie omdat ons het verdien nie, maar omdat Christus genadig is en hy het ons verlos nog voordat ons mooi of goed vir hom geleef het. Nie dat ons nou so mooi of goed vir hom leef nie, maar hy vergewe ons nog steeds. En dit is wat Paulus nou gebruik en sê, maar Christus het vir jou hierdie vrede gegee. Hy het vir jou vrede gegee, dat jou sondes vergewe is, al het jy hierdie drang in jou om hom te haat, om hom te kruisig, om,
om te vernietig, het hy jou sondes vergewe en hy het vir jou 'n nuwe lewe gegee. So jy kan nou ook dieselfde vir iemand anders te doen, en dit is die punt wat hy wil maak. God het julle nou geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Dis 'n roeping, dis 'n opdrag wat die Here vir ons gee. Omdat jy die vrede van Christus beleef het, gee nou hierdie vrede ook vir iemand anders, dat hy die gemoedsrus en vrede kan hê, dat jy hom vergewe het, en spite van dit wat hy verkeerd gedoen het, sien jy hoe moet dit in die kerk van die Here wees. Ons moet uit Christus se liefde, omdat Christus ons so lief gehad het, moet ons liefde ook vir ander mense doen. Vraag 16 gaan ons volgende vraag oor. Die vraag is, ek wil net vers 16 hier vir ons uitlig, die vraag is, as daar staan ander geestelike liedere, hoekom het ons kerk, en het praat spesifiek van die gereformeerde kerk, so lang gevat om net psalms te sing? Ja, saam met enige kerk is daar seker baie geskiedenis. En die gereformeerde kerk se geskiedenis, as jy in die geskiedenis van die gereformeerde kerk gaan kyk, dan kom dit uit die reformatie uit. En in die reformatie het dit juist gegaan daaroor dat of voor die reformatie was die Here se woord verdraai gewees. En die reformatie was 'n reaksie op hierdie verdraaiing. So die gereformeerde geskiedenis was nog altyd dat ons was nog altyd in reaksie op dwaling gewees, en dit kom sterk vandag ook deur, en dit is hoekom baie van ons so pyn in die alie partykeer is as of oor sekere goeders. Maar die psalms of die liedere, geestelike liedere, het dieselfde geskiedenis gehad. Onthou die gereformeerde kerk het van die NG Kerk afgestig as gevolg van verskillende redes. En die eerste was dat die prediking nie meer skrifgetrou of verkondig was nie, en dat die prediking was weer skrifgetrou en het gegaan oor stories en nie oor die Here en sy woord nie. Dan die tweede ding, so hierdie was die belangrikste geweest, die skrifgetrou prediking, natuurlik hulle kerkregeringsstelsel ook waar teen die gereformeerde kerk ingegaan het. Maar die tweede ding wat ook belangrik was, was onskrifgetroue liedere wat toegelaat is in die NG Kerk, waarvan baie van daai liedere in die NG Kerk is nou al uitgeskuif, nee, is nou al verander. Maar dit is waar uit die geskiedenis van die psalms en die skrifbrywings, soos het ons het nou het, en die gereformeerde kerk gekom het. So die gereformeerde kerk het van die NG Kerk afgestig, en een van die grondredes was ons skrifgetroue liedere. So die beginsel wat in die gereformeerde kerk nog altyd geheers het, is in Gods kerk, Gods woord. So in die Here se kerk wil ons sy woord sing. Nou, as ons die psalm sing, dan is dit eintlik iets wonderliks wat ons doen. Onthou, vir die Bybelskrywers en vir die Israeliete, was sing 'n manier waarop hulle woorde onthou het. Gaan kyk bietjie in Psalm 145, byvoorbeeld in die ou Afrikaanse vertaling, dan sal jy sien, die eerste woordjie aan elke vers is 'n Hebreëse letter van die alfabet. So Alef, Bet, Gimel, Dalet, He, Vav, Zayin is die letters van die alfabet, van die Hebreëse alfabet. En hulle het dit juist so gedoen, sodat hulle kan onthou, maar as ek Alef onthou, dan onthou ek hierdie woorde. As ek Bet onthou, dan onthou ek hierdie woorde. En so gaan hulle aan met die alfabet. So hulle het dit gebruik, die sing gebruik, liedere sing gebruik om die Here se woord te onthou, om dit by hulle te hê. En dis wonderlik van die psalms, nê. As jy 'n psalm ken, byvoorbeeld Psalm 23, Psalm 100, jy ge al wat leef, jy voor die Heer, of prys die Heer met blye galme, o my siel, waar's hy ryke stof, of net soos 'n herder om uitlei met sy skape, so sal die Here ook vir jou sorg. Dan kan jy selfs op jou sterfbed lê. Jy hoef nie 'n Bybel by jou te hê nie, maar jy onthou die Here se woord. En dis die beginsel wat in die gereformeerde kerk geld, dat ons die Here se woord wil onthou. Ons wil hom prys met sy woord, nie mense
uitgedinkte woorde nie, maar God geïnspireerde woorde, omdat ons glo, die Bybel is die geïnspireerde woord van God. Daarom wil ons om dank met die woorde wat hy vir ons gegeet het, nie die woorde wat ons so maak het, en goeders wat ons uitdink het. Nou, dit in die een kant. So, vir die begrip van die gereformeerde kerk, waar die psalms vandaan kom, en hoekom ons nog nie, of so lang gevat het om ander liedere te aanvaar, dit verstaan ons nou, want daar is een groot geskiedenis waaruit die gereformeerde kerk kom, skering en een hartseer geskiedenis waaruit ons kom. En dit is hoekom ons so daarop gefokus het. En hierdie beginsel is prachtig, nee, in Gods kerk, Gods woord. So ons moet die woord van die Here in sy kerk sing. Julle ken my natuurlijk baie goed. Ek is een groot voorstander van nie net orgelmusiek nie, maar enige ander musiek, en daarom sal ek daarby byvoeg dat ons toch moet hierdie wonderlike skat van die psalms vat en die woord van die Here. En ons moet mense die geleentheid gee om nuwe liedere te ontdig uit hierdie skat wat ons het, sodat ons kinders ook daarby aanklank kan vind. Want dit is my eie opinie, en ek weet, daar is baie mense wat al die met my saamstem, maar ek dink dit is tyd dat ons, en daar is al kerke wat dit gedoen het, nie, daar is kerke wat dit wonderlik doen, en wat ander geestelike liedere wat baie skrifgetrou is ook sing. So die beginsel is net, en dis waarop ons wil let, en wat ek een groot voorstander voor is, in die Here se kerk wil ons skrifgetrou goed sing. Ons wil nie goed sing wat net uitgedink is nie, maar skrifgetrou wees. En daardoor wil ons die Here se naam dan ook loof en prys. Maar verstaan dit dan so dat die geskiedenis van die gereformeerde kerk het groot invloed gehad op die feit dat ons lang gevat het om ander geestelike liedere soos uit die liedboek te aanvaar. Omdat daar 'n baie groot geskiedenis dis in die gereformeerde kerk en ander kerke is. Ek hoop dit beantwoord 'n bietjie die vraag, en dat dit insiggewend is. Dan ook 'n vraagje uit vers 17, of daar, ja, nog vraag uit vers 17 is, volgens het nou vers 16 behandel, nou vers 17, wat beteken vers 17, en hoe moet ons as gelowiges dit toepas? Nou vers 17 staan daar, en wat julle ook al doen en sê en doen het alles in die naam van die Here Jesus, en dank God die Vader deur hom. Nou die Bybel in praktyk stel dit eintlik vir ons baie mooi. Dit stel dat ons moet altyd optree as die Here se verteenwoordigers. Dit is wat beteken as daar sê en doen alles in die naam van die Here Jesus. Nou, baie oulik het een van die ander persone wat die vraag gevra het, en is die volgende vraag, kan ek deur dit te doen nie, dalk die derde gebod oortree nie? Derde gebod is natuurlik, jy mag nie Here se naam misbruik nie. En, nou is mense wat dit doen, nee. As mense wat oor alles, dan sal hulle sê Jesus, of dankie Vader, of wat ook al, dit irriteer my ook, baie grensloos, want dit is nie wat hierdie gedeelte bedoel nie. Al wat Paulus hierdeur sê is, julle is nou nie gemaak deur Christus, julle lewe gaan oor Christus, julle is eintlik heilig, onthou ons stel baie oor hierdie woordjie heilig praat, julle is afgesonder vir God, julle moet anders lyk, julle moet God verteenwoordig, julle is die beeld van God wat nie geskep is, so leef nou vir hom. Dis al wat hy sê. So wat ook al jy sê en jy doen, jy moet daaraan dink dat jy 'n verteenwoordiger is van die Here. Dis kom Jesus sê, in die Nuwe Testament staan daar dat ander gelowe vervloek die Here as gevolg van gelowiges wat nie reg optree nie. En so elke dingetjie wat jy doen en sê, moet jy daaraan dink, want ek is 'n verteenwoordiger van die Here. Doen dit hom. Is dit reg volgens hom? Is dit wat ek sê, verteenwoordig dit hom, of verteenwoordig dit myself? So dis waar oor hierdie gedeelte gaan, is eintlik 'n besonderse vers, nee. So dit gaan nie daar oor dat jy achter elke ding moet sê,
dankie Here of Jesus of wat ook al jy wil sê nie. Dit gaan oor jy is verteenwoordiger van God, beeld van God en jy moet daar volgens lewe. Waarom dank ons God deur Jesus is die volgende vraag. So hy sê, en sê en doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom, deur Jesus. Waarom dank ons God die Vader dan deur Jesus? Omdat Jesus ons sondes verlos het. So ons is nou inbegrepen in hom en ons wil nou lewe soos dat hy gelewe het. En as ons lewe soos dat hy gelewe het, dan dank ons die Vader deur hom, deur sy bloed, deur die werking van die Heilige Gees. Dan is daar een vraag, en dit is nou die laaste vraag wat ons gaan behandel, een vraag oor Matteus 27 vers 52. Matteus 27 vers 52 is by die kruisiging van Jesus, en daar staan dan dat daar dooies opgewek is. En die vraag is, wat er gelovig is, is opgewek, die wat in Jesus geglo het. En die antwoord is, voordat ek die antwoord gee, of duidelik gee, hier is een bitter belangrik gedeelte, want het sê eindelijk twee dele vir ons, en dit is ook om dit gebeur het, hier die geschiedenis dat die dooies opgewek het, dit voorspel Jesus' dood in die eerste plek, dat hy uit die doodheid gaan opstaan. Maar ook is het een voorspelling dat ons uit die doodheid gaan opstaan. So dit is belangrik dat ons daar dit in hierdie geschiedenis sien, dat dit voorspel nie net Jesus dood, maar ook ons opstanding uit die dood. Nou, die, daar is baie onzekerheid oor hierdie gedeelte, en die meeste verklarers sê die mense wat daar opgestaan het, was mense uit die volk Israel, uitverkorenes uit die volk Israel, wat in die Here geglo het, en wat op hom vertrou het. Nou, die ding wat onzekerheid is, is ons weet nie of hulle opgestaan het soos Lazarus en later weer dood gegaan het, en of hulle opgestaan het en opgevaar het na die hemel toe, met hulle lichame ook nie. Daarover is onduidelikheid, die Bybel gee nie vir ons duidelikheid daarover, maar dit is ook nie nodig vir ons geloof, en om God te ken, dat dit vir ons duidelik gestel moet word. Ok, julle het net so opsommer daarwys, ek het in die begin gesê, hier is een wonderlik gedeelte, en is vir my treffende gedeelte, om te dink dat hierdie gedeelte dan is my soveel vreugde en nuwe lewe. En as ons dit net begryp, dan moet ons in een ander ingesteldheid hê. Ons is baie keer so pessimisties en swartgallig. En as ons sien wat die Here hierdeur sê, jy het 'n nuwe lewe in Christus. Jou lewe is verborgen in God, dit is veilig bewaar. Jy is gevul met hierdie vreugde, en dit is ook waar op die einde kom en sê, maar lewe nou in vrede, moenie hierdie laste saam met jou dra nie, moenie vir allemaal kwaad wees nie, lewe in vreugde en liefde, en prys God, ons Vader, oor alles, lewe as verteenwoordiger vir hom, en lewe met hierdie vrede wat God vir jou gee. So hierdie is werklik een wonderlik gedeelte, gaan lees dit weer, ga lees dit oor en oor, maak een deel van jou lewe, dat jy ook en ek, hierdie werking van die Heilige Gees, die ou sonde afsterf, het so deel van ons ledemate is, en dat ons 'n nuwe lewe vir Christus kan leef. En hoe sien ons hierdie nuwe lewe? Dit word vooral in die kerk gesien, dat ons in die kerk, en dit is nie op 'n Sondag net by mekaar wees, nie, dit is deur die week, dat ons mekaar moet bel, dat ons mekaar moet onderrig, hierdie gedeelte wat ek onderstreep het, mekaar met wysheid moet onderrig, en moet bystaan, en moet leer, en dat ons hierdie liefde van God, hierdie liefde van Christus uitleef, dat ons verteenwoordigers van hom kan wees. Kom ons sit so en dan bid ek vir ons saam. Here, wat 'n wonderlike gedeelte is hierdie nie. En al wat hierdie gedeelte beskryf, is die nuwe lewe wat ons in Jesus Christus het, die voorreg wat ons het, om u kinders te wees. Wat 'n voorreg is dit nie? Dat maak nie saak of ons Jode of Grieke of blank is, of bruin mense, of swart mense, of wat ook al is nie, as ons in Jesus glo, dan is u ons Here. Dan maak u ons 'n eenheid.
in Christus. Dit is die liefde wat ons saam bind. En hierdie liefde maak ons een kerk. En daaroor loof en prijs ons. Here, waar ons baie keer so geneig is om mekaar te verskeer, mekaar aan te vat, en selfs in die kerk, sien baie keer dat ons so op die uitkyk is om kritiek te gee, om mekaar te berispe, dat ons baie keer die liefde van Christus miskyk. Maar help ons om van ons van mekaar verskil, en ons mag mooi van mekaar verskil, dit selfs in die liefde van Christus te doen. En as ons iemand regwys, help ons dit om dit ook uit liefde te doen, en nie omdat ons een punt wil bewys nie, maar omdat ons vir u wil leef. Boet en bewaar ons as gemeente, dat ons hierdie liefde kan uitleef, elke dag van ons levens. Here, waar ons gemeentelede nie by mekaar kan kom nie, wees met elkeen in hulle omstandighede, elke ouer persoon in ons gemeente, wat nie op hierdie stadium werk nie, wat ingeperk is in hulle huise, geef hulle troos en vrede, elke boer, elke onderwijzer, elke persoon wat aan het werk het, sodat ons in hierdie tyd die vrede kan beleef, en geef ons uitkomst, as dit u wil is. Ons bid het om Jesus se naam. Amen.